Dankie broer. Let's bow our heads just a moment now. Dankie. in Kom ons prayer. buig nou ons hoofde net 'n oomblik in gebed. Lord, we are grateful for this grand time Here, of ons is fellowship dankbaar vir hierdie wonderlike tyd van gemeenskap wat ons hier vergader het in hierdie Philadelphia Kerk in Chicago. for no other reason but to honor and Vir give geen you ander thanks rede unto as thee, om U te vereer en te respekteer en om U te aanbid met ons hele hart. and we would ask, Lord, En that ons you sou would vra, meet Here, with dat us U tonight ons vanaand in a op very 'n baie special spesiale way, manier sal ontmoet. giving to us Die the begeerte desire van of ons our hart heart, sal if gee it as dit be so thy U will, wil Lord. sal wees, Here. And we do believe that if Ons we glo will wel walk dat upright as ons before opreg voor U sal that you wandel, will withhold dat no U good geen thing goeie from ding us. van ons sal weerhou nie. Therefore we believe Daarom it's your glo will ons to dis bless U us wil om tonight. ons vanaand te seën. We ask a special blessing for the minister Ons vra 'n spesiale seën vir die predikers wat hier in die diens is, has come na to die the konvensie toe gekom het om gevul te word met goeie dinge. to go home with a new start and a Om new huis toe te look, gaan met 'n nuwe a new begin vision en 'n nuwe from uitkyk, God and His 'n nuwe work visie and van His God will. in sy werk en sy wil. And we pray that you'll also remember the En ons sick bid dat tonight, U Lord. ook die siekes sal onthou vanaand, Here, want daar is baie wat behoeftig is 'n aanraking van U moet kry om aan te gaan en veral diegene wat so ernstig siek is vanaand, That's calling in from the hospitals and wat around inskakel over the van die country. hospitale en rondom oor die land. Ons bid vir hulle. We ask for those who are not in the Ons way vra yet. vir hulle wat nog nie in die weg is nie, wat toe kyk. Mag hierdie die tyd wees dat hulle sal sê, ja Here, laat my by hulle geleedere aansluit. Mag hulle elke las af lê wat hulle so maklik omring, dat hulle met geduld die wedloop kan loop wat voor hulle lê, met die oë gefestig op die leidsman en volëinder van die geloof, die Here Jesus. Help me, Lord, I'm tired tonight. Now I pray that your mercy Help my will be Here, ek is moeg extended to your vanaand, servant. en ek bid dat U genade uitgestrek sal For word we na ask U this diensknegt, in Jesus' name. want ons vra dit in Jesus naam. Amen. You be seated. Is Mr. Don Ramirez here? Is Don Ramirez here? There's an important long-distance call for him. I don't, yeah, will you go downstairs then? Julle mag maar sit. It's all right. I Dis believe alles it's reg. one of the Ek ag hierdie greatest een van die times of grootste my tye life van my when I had the lewe, privilege to wanneer stand ek die before voorreg het om the voor die churches of gekooptes van die blood bloed of van Christ Christus to te preach staan, the gospel. om die evangelie te verkondig. Therefore I like to come reverently and discreetly. Daarom wil and ek graag soberly eerbiedig kom en verstandig en nigter en in die vrees van God, wanneer ons kom om te praat met so 'n gehoor soos hierdie. For there are around, I suppose, 1,000 people here. Want daar is amper, ek veronderstel, 1000 mense hier, en baie van hulle is bloedgewaste heiliges. And there may be those here who are trying to make En daar mag diegene hier wees wat 'n besluit probeer neem net oor wat om te doen. So dan moet ons almal onthou om onsself te gedra, soos Christene behoort. Ons weet dat ons geskrewe briewe van God is, gelees deur alle mense. Now tomorrow night it has been given out that we are going to have a healing service. Môre aand is dit uitgegee dat ons 'n genesingsdiens gaan hê. Dit is nie wat ons genesingsdiens kan noem nie, maar bid vir die siekes. Ek was nog nooit in staat om dit in die gedagtes van die mense te vestig nie. Nie die kerk nie, maar die buitekant, dat ons nie kan genees nie. I never did heal anybody. Ek het nog nooit enig iemand genees nie. Ek sal nooit, maar ek het 'n paar direkte antwoorde op gebed gehad. God has honored the prayer that I prayed. God het baie keer die gebed geëer wat ek gebid het. Dis wat ons môre aand vir die siekes wil doen. Ek het 'n gesprek gehad vandag. Ek kon net nie deurgaan nie. My gewete het my veroordeel en ek moes met broer Grant praat. Ek het broer Grant nie te goed geken nie, maar ek het gevind dat hy die tipe man was wat ek gedink het hy was. Ware Christen Heer
sagmoedig. Maar nou die aand, sonder om te weet dat hy selfs in die konvensie was, het ek van die platform af gepraat en gesê, een aand gee ons altyd vir genesing. Ek is gevra om te preek, maar ons sal vir die siekes bid een aand. En laat ons dit Vrydag aand maak. Broer Grant wat hier sit, het alreeds geadverteer dat dit 'n aand sou wees, wat hy 'n Heilige Gees saamtrek sou hou. En tog, broer Joseph het vir my gesê, dit is al reeds verstaan en oorweeg deur broer Grant. Maar ek het gevoel dat ek homself moes vertel, dat ek dit nie geweet het nie. Wat 'n goeie man het ek in broer Grant gevind. Hy hou die saamtrek in sy eie dienste, en wou dit oorgee vir die siek mense, om vir die siekes te bid. Broer Grant baie nederig is self deur God gebruik om vir die siekes te bid, en 'n groot man van geloof. Maar hy het een keer te lank in die diens gebly, dit het hom amper doodgemaak, hy swak en senuweeagtig, en amper tot 'n senuwee-ineenstorting, heeltemal. Broer Tommy Hicks, hoor ek, het 'n hartaanval gehad, oorwer. Soos ek nou die aand gesê het, God se mense het 'n besembos nodig. Rus. Laat ons net wag op die Here, dan hernie ons krag soos ons op hom wag. Moet dit nie alles probeer doen nie. Ek kan nou hoe ek in die gebedsry gebly het vir 7 dae en nagte en my maaltyd langs die preekstoel geëet het, vasbeslote dat ek sou bid vir elkeen wat kom voor ek gaan sit. Daar was 10 keer meer op die laaste aand, as wat daar was toe ek begin het. Toe het ek amper gesterf. Ek kon nie slaap nie, het nie geweet waar ek was, kwaadlik nie. Ek was so moeg en uitgeput. Dit help nie om dit te doen nie. Jesus wil nie hê ons moet dit doen nie. Hy wil hê ons moet na onsself kyk. Niemand weet ooit wat daardie visioene aan my doen nie. Hulle is baie hard op my. En as dit net een kon wees, en dan sou die res van hulle reg wees. Maar as jy dit een is, moet dit almal wees. Of hulle wil dit net nie glo nie. Die kerk is nog nie in sy regte toestand nie. Ons moet dit onthou, dis nie volwasse nie. So ons moet net wag en die beste doen wat ons kan. Daar's niemand wat dit tot volwassenheid kan bring nie, net die Heilige Gees soos ons daarna luister. Ek glo nie dit sal ooit deur die mens kom nie. Dit sal deur God moet kom. Maar môre aand is die Here wil, gaan ons vir die siekes bid. En ek sal vir Billy my seun stuur. En as hy nie kom nie, dan sal Jean of Leo 1 gebedskaart is uitdeel, of broer Sotman. Ek sien hom daar agter van Kanada. Hy saam met ons in die konvensie. Party van hulle sal gebedskaartjies uitdeel môre aand omtrent 6:00, sodat dit nie sal inmeng met die res van die diens nie. Dan Saterdag aand het ek dit uitgevind van dat ek gekom het, dat broer Osborne, my kosbare vriend, sy film laat vertoon hier in die stad. Ek veronderstel dis van hier af aangekondig, en dit sal vertoon word Saterdag aand by hierdie sekere teater of skool auditorium. En ek sou almal van julle vra om dit te gaan kyk. Tommy Osborne is een van die beste Christenhede wat ek al ooit ontmoet het. Hy is 'n ware dienaar van Christus. En ek het 'n groot respek en liefde vir hom. En omdat ek hier in die stad is en ek wil Sondagmiddag self gaan om die film te kyk. Maar môre aand gaan ek baie myle ver na 'n ander kerk. Saterdag aand het ek bedoel om te sê, na 'n ander kerk toe vir 'n diensie, miskien net preek vir 'n klein preekie en terugkom, want dis 'n kort of 'n klein kerkie. Daar is nie baie wat kan inkom nie. Dis verbonde aan hierdie kerk. En dan Sondagmiddag beoog ek om die film self te gaan kyk. En Sondag aand is nog 'n diens, en in daardie diens sal ons weer vir die siekes bid as die Here wil. Sondag aand by die auditorium. Julle pastoor hier het vanmôre vir my gesê toe ons gepraat het, so 'n galante gees wat hy gehad het. Hy het gesê dat hy hierdie kerk sou sluit, dat hulle nie dienste sou hê by die Philadelphia kerk terwyl ons in die stad was vir die siekes bid nie. Dis baie galant, ons is dankbaar daarvoor vir ons broer Eid, wat dit vir my
gesê het vanmôre. Saturday morning is the Christian businessman's Saterdagoggend is die Christensakeman se ontbyt. Ek veronderstel dat dit vasgestel is. Dis vasgestel. En dan dink ek is daar môreoggend 'n predikersontbyt en dit word gehou by die Sheridan Plaza en die Christensakeman se in Edgewater Strand. En so ek dink ek moet by albei hierdie dienste praat. So the Lord bless you now as we ask His. So die Here seën julle nou soos ons sy seëninge vra oor die lees van die woord en dat hy ons vanaand van sy gees sal gee. Now let us lay aside every little fret and fluster. Nou laat ons elke klein gewoel en verwarring van die dag op sy sit. Geen bekommernis nie, gooi alles eenkant toe. En kyk nou na hom vir die volgende 30 of 40 minute. Lord, we are glad that we have the living word. Here, ons is bly dat ons die lewende woord en die geskrewe woord het en hulle getuig een van die ander. That makes us rest assured. Laat ons gerus wees dat wanneer ons hierdie geseënde Bybel lees, dat dit 'n uitdaging vir ons is. And we know the one who wrote it is present ever. En ons weet die een wat dit geskryf het, is teenwoordig alomteenwoordig om elke woord waar en reg te maak. So sink die woord vanaand diep in die harte van die mense in met die Heilige Gees. Water it with confession and repentance that it might grow into great trees. Gee dit water met belydenis en bekering dat dit mag groei tot groot bome van verlossing. Dat afvallige mans en vroue mag kom sit onder sy takke en rus vir hulle siele kry. Get glory unto thyself, for we ask it in Jesus' name. Verkry U die eer, want ons vra dit in Jesus naam. Amen. I want to take the text tonight. Ek wil vanaand 'n teks neem, naamlik die tyd van besluit. I want to read from Genesis 24:58, just one verse. Ek wil lees uit Genesis 24:58, net een vers. And they called Rebekah and said unto her, Wilt thou go with this man? En hulle het Rebekka geroep en haar She gevra, said, I wil jy met hierdie go." man saamgaan? En sy antwoord, ja. You know, we have been forced to make decisions. Julle weet, ons word gedwing om besluite te neem. Times when we Daar is have tye to come wanneer to the ons place by die where plek we've moet got kom to say waar yes ons or ja no. of nee moet sê. That's just in human life. Dis net in menslike lewe. There's a time where we cannot Daar's 'n stand tyd waar ons nie neutraal kan staan nie. And if God shall En as God sal toelaat, I don't believe glo that ek nie we'll dat be ons able hierdie to kerk leave vanaand this sal church kan tonight verlaat in dieselfde conditions we toestande did when we wat got ons het into toe it. ons daar ingekom het nie. If the Holy Spirit shall come and do His work among us, then we are forced to say As die Heilige Gees sal yes or kom no. en sy werk onder ons doen, dan word ons gedwing om ja of nee te sê. Ons kan nie dieselfde bly nie. And the time had come for Abraham, the great En die tyd het aangebreek vir Abraham, die groot patriarg en diensknegt van God, om 'n besluit te neem. And this decision was that En hierdie besluit was dat hy moes besluit net oor wie sy seun Isak, waarvoor hy 25 jaar gewag het, and had received him as one from the dead, and knows that he en hom ontvang het as een uit die dood, separated, en geweet het dat hy 'n geroepe en afgesonderde boodskapper van God was. and there was a time come when he had to make the decision. En daar het 'n tyd gekom toe hy die besluit moes neem. Wie sou sy hulpmaat wees om die plan van God voort te sit? You see, God don't make all of our decisions. Julle sien, God maak nie al ons besluite nie. En daar's baie keer dat God nie vir sy profete sê net wat om te doen nie, omdat hulle die besluit moet neem. As daar geen besluit is wat ons moet neem nie, net elke beweging op God wag, dan is daar geen oorwinning aan ons kant nie. En partymal maak hulle die verkeerde besluit. God se gesalfde profete maak die verkeerde besluite en word baie keer mislei. Het julle ooit gedink aan Isak
toe Esau en Jakob opgekom het na hierdie magtige profeet van die Here? Sitting there physically blind. And at that time spiritually blind. Het fisies blind daar sit en daardie tyd geestelik blind. En Jakob het 'n stuk skaapvel om sy nek gesit en Esau sy jas gedra, sodat hy sou ryk soos die velde. And his father with his prophetic hands laid on his son. En sy vader met sy profetiese hande gelê op sy seun, is geestelik mislei deur sy seun, al was hy 'n profeet. How did Elijah, the mighty man of God, when the Shunammite woman Hoe het Elisa, die magtige man van God, toe die Shunammitiese vrou ingestorm het in trane, Elisa het geweet dat sy ontsteld was en hy het gesê, God het dit van my weerhou. So the time has been allotted to every man to make his decision, whether he is a preacher or a prophet. So die tyd is bepaal aan elke mens om sy besluit te neem. Of hy 'n prediker is, of 'n profeet, of 'n kerklidmaat, of wat ook al, hy moet 'n besluit neem. And this time came and Abraham was Hierdie tyd het gekom en Abraham was vasbeslote dat hy nie wou hê sy seun moes met 'n ongelowige trou nie. That would be good decision for Christians today who are Dit sou 'n goeie besluit wees vir Christene vandag wat seuns en dogters van Abraham is, om dieselfde besluit oor hulle kinders te maak. Now it didn't make any difference how pretty those Dit het geen verskil gemaak hoe mooi daardie ongelowige meisies was en watter gawe vrou hulle was nie. But Abraham did not want his son connected with that kind of stuff. And so he Maar had to Abraham make wou a nie sy seun verbind hê met daardie soort on whom goed nie, he should en so marry. moes hy 'n tyd van besluit neem met wie hy moes trou. And then the time came that he had to make a decision on Toe het die who tyd he would gekom dat hy send to 'n besluit moes neem oor wie hy sou select stuur for Isaac. om hierdie bruid vir Isak te kies. And when that time came, he looked over all his En servants. toe daardie tyd gekom het, het hy al sy diensknegte deurgekyk. En ons leer hier binne 'n pragtige les van Abraham. A type of God the Father. Hunting for a servant to go 'n Tipe van God die Vader wat soek na 'n dienskneg om 'n bruid vir sy seun te gaan vind. That's what the Father's doing today. Is looking over his Dis wat die Vader vandag doen. to see someone Kyk sy that he groep can deur om iemand te trust sien in, op wie hy kan vertrou. that'll take the message that he sends to the bride. Wat die boodskap sal neem wat hy na die bruid stuur. And he decided that Eliezer was the selected one. En hy het besluit dat Eliezer Because he had found die uitverkore Eliezer. een was, omdat hy Eliezer 'n betroubare dienskneg gevind het. He had been loyal and true and upright and just and Hy was lojaal en getrou en opreg en regverdig en eerlik. servant that God Dis die soort dienskneg wat God kan kies om 'n boodskap van hom na die kerk toe te neem. as one that's been proven to be just. You remember my sermon As the een last wat time bewys is here om regverdig te wees. Julle onthou my preek die laaste keer hier oor die uitverkiesing op die plasing van 'n seun, hoe dat hy eers bewys is and then adopted into the family or place. en dan aangeneem in die familie of geplaas posisioneel. And Eliezer met the requirement that En Eliezer het die vereistes nagekom wat Abraham vereis het. En Abraham verteenwoordig die model dienskneg. You've read the story in Genesis 24. That how Julle het die storie in Genesis 24 gelees, dat hoe hy nie gegaan het totdat hy gestuur is nie. there's many goes Daar is for what baie money wat they gaan get net out of vir it. die geld wat hulle daaruit kan The kry. others goes Daar to make is a ander great wat name gaan for om 'n groot naam vir hulle self te maak. There's others goes to be popular. Daar is ander wat gaan om gewild te wees. Others goes because Daar is ander wat gaan omdat een of ander mensgemaakte stelsel hulle stuur. But there's some that'll wait until God sends them.
Maar daar is sommige wat sal wag totdat God hulle stuur. Die model diensknegt sal dit doen. En let op, toe hy gegaan het, het hy net gegaan waarna toe hy gestuur is. Nie net hierna toe kom omdat daar meer geld is nie, of hierheen omdat daar groter skares is nie. Hy het presies gegaan waarna toe hy gestuur is. God soek vandag na manne wat sal beweeg wanneer die Gees beweeg. Enige plek wat hy mag stuur. Wat 'n modeldiensknegt is. Nie net dit nie, maar toe hy by sy plek gekom het waar sy boodskap gegee moes word, het hy nooit met homself gespog nie. Hy het nooit gepraat oor hoe groot hy was, of hoe groot sy dienste was, of hoe groot enigiets van homself was nie. Hy was nie 'n groot prater of trots nie, maar hy het net gepraat van sy meester en van sy meester se rykdom. En dat sy meester 'n seun gehad het, wat erfgenaam sou word van alles wat die meester gehad het. Wat 'n pragtige prentjie van 'n ware dienaar van God. Sy hele aandag is op die meester, vertel die mense nie van homself nie, maar van die meester en van die seun. En hy gaan erfgenaam word van alles. Hy het soveel tyd om oor die meester en die seun te praat, dat hy geen tyd het om op homself te roem op sy groot regime of sy denominasie. Of een of ander affiliasie wat hy het nie. Dis alles op die meester. Nou Eliezer was gekonfronteer met 'n groot probleem, soos predikers vandag is. Daar was 'n hele klomp vroue waaruit hy kon kies, en die keuse moes dringend wees. Ons het nie tyd om rond te sit en daaroor te dink of te wonder nie. Ons moet die besluit vinnig neem. Die tyd is op hande. Hierdie mag mense wees wat hier sit vanaand. Hierdie sal julle laaste keer wees om julle besluit te neem. Dis dringend. Moenie op môre dobbel nie. Môre mag nooit vir julle kom nie. Soos die vrou een keer. Sy het 2 mans gehad op wie sy was, gedink het sy op verlief was. En sy het nie geweet om met wie om te trou nie. En sy sou gedink sy sou met die een trou, en dan het sy gedink sy sou met die ander trou. En sy het haar besluit te lank uitgestel en albei van hulle verloor. Ons beter dophou. Die besluit moet vinnig wees. Dan weer, die diensknegt was nie tevrede hier om net te gaan nie. Hy wou een of ander soort versekering hê. En hy het bly vra, wat as die vrou nie wil kom nie? Wanneer ek haar hierdie dinge vertel, wat as sy nie kom nie? Wat dan? Toe moes hy 'n besluit neem. Toe hy van sy meester se lippe gehoor het, die engel van God sal voor jou uitgaan. O, ek hou net so baie daarvan. Dit pas net by my geval, net daar. Die engel van die Here sal voor jou uitgaan, en hy sal haar oortuig. God het sy engel gestuur, saam met sy boodskappe. God doen dit, julle weet, dis hoe hy dit doen. Hy het Daniel gestuur, hy het ander gestuur, hy het 'n engel saam met hulle gestuur. So, hy doen elke keer dieselfde ding, want dis hoe hy spreek. Hy het gesê, die engel van die hemel, sal voor jou uitgaan.
O ja, daar is tye wanneer jy moeilike besluite There's moet times neem. when you may be in your middle age. Daar's tye wanneer jy, miskien in jou middeljare, jy jou laaste verdienste het. And you put a little here and a little En jy there. het 'n bietjie hier gesit en 'n bietjie daar, maar nou het jy by 'n punt gekom miskien dat daardie geld iewers belê moet word. You've got to make a decision where you will put that money. Jy moet 'n besluit neem waar jy daardie geld sal sit. En voor jy daardie geld belê, sal jy eers 'n plek kry waar dit veilig geplaas word. Oh, we have things today that this get rich overnight. Ons het dinge vandag wat net oornag ryk word. Belê dit hier en môre is jy 'n miljonair. Such a place. Maar jy sal nie jou geld in so 'n plek soos daardie sit nie, want dis jou lewensverdienste. But what will you do with sober and sincerity? You'll search Maar wat sal jy for doen? reliable Met nigter en opregtheid sal jy soek na 'n ou betroubare firma wat getoets en bewys is, een wat veilig is. And there you'll invest your En daar sal jy jou geld belê, want jy wil niks van hierdie oornag ryk word hê nie. And if you're that sincere and concerned in your decision about your life's earnings, how much En as jy so opreg en besorg is met jou besluit oor jou lewensverdienste, hoeveel meer opreg moet jy wees oor jou godsdiens en jou verlossing? We shouldn't go for some of these little fly-by-night ideas to put your name on the church. Ons behoort nie te gaan vir sommige van hierdie klein oornag idees of jou naam op 'n kerkboek sit en handskud met die prediker nie. Dit sal nie werk nie. I'll recommend you tonight to an old reliable institution. Ek sal julle vanaand 'n ou betroubare genootskap aanbeveel wat gestig is op die dag van Pinkster. When the Holy Ghost came down to dwell among man, Toe die Heilige Gees neergedaal het om onder die mense te woon. Dis die betroubaarste firma waarvan ek weet om jou siel en jou toekoms in die ewigheid te belê. in an old-fashioned Pentecostal experience, In 'n ou tydse Pinksterondervinding. Dit is tydbeproef en bewys as die waarheid. 1,000 years 2000 jaar het dit glad nie verander nie. and the same dividends that was paid off at Pentecost is still En dieselfde dividende wat uitbetaal is by Pinkster word steeds uitbetaal deur hierdie firma. Die gawes van die Heilige Gees, die krag van genesing, om visioene te sien, engele wat aan jou verskyn. and the ministry that the apostles had that carried them En die bediening wat die apostels gehad het, wat hulle veilig deurgedra het, sal jou neem na jou siel se bestemming, net so veilig as wat dit hulle laat land het. Ek kan nie my lewensverdienste vertrou as ek so iets gehad het op 'n oornag ryk word nie. En ek wil nie enige van hierdie klein organisasies hê wat hier ontstaan het in die laaste dae. my name on a paper, some kind of a little sense. En my naam op 'n papier op 'n soort van 'n klein sensasietjie nie. Ek wil die ou betroubare ondervinding hê. Make your decision to make a firm confession. Maak jou besluit om 'n deeglike belydenis te maak en wag tot jy daardie ondervinding kry om jou voort te beweeg in die ewigheid in. It was good for Paul and Silas. Dit was goed vir Paulus en Silas. That night in the jail. Dit het goed gewerk vir Petrus daardie aand in die tronk. Die volgende dag sou hy onthoof word en die engel van die Here het ingekom as 'n vuurkolom And touched him and delivered him. That en hom aangeraak en hom verlos. Daardie selfde engel is nog steeds aan die uitgee kant vanaand. Dit vergesel steeds die firma van die Heilige Gees en die kerk van die lewende God. the same angel of God that was with Daardie engel van God wat saam met Paulus op die stormsee was. Daardie aand toe die duiwel sou juig en lag vir elke weerligstraal wat oor die golwe geflits het. He come running out of there Hy het daar uitgehardloop en kom met die versekering en hy het gesê, die engel van God wie se diensknegt ek is, het by my gestaan. Daar gaan nie 'n siel verlore gaan op hierdie skip nie. I would recommend you to that firm. It's reliable. Ek sou daardie firma vir julle aanbeveel. Dis betroubaar, dis veilig. The name of the Lord is a mighty Die power. naam van die Here is 'n sterk toring. Die regverdiges vlug daarin en is beskik. Just deposit yourself
in that account tonight. Poneer net jouself in daardie rekening vanaand, God sal sorg vir sy eie. Die deposito is veilig. It's accompanied by angels. And it has signs and wonders and visions. And it shows Dit word vergesel deur engele en dit het tekens en wonders en visioene en dit wys die direkte bewys van die opstanding van die Here Jesus. Ja, I wanted that old time religion. It's good enough. ek wil dit hê, daardie ou tydse godsdiens. Dis goed genoeg vir my, dit het my ou vader geland. Dit het Paulus en Silas geland. It made Paul when they were going to cut his Dit het Paulus, toe hulle sy kop so afkap, laat sê, ek het 'n goeie stryd gestry, ek het die wedloop voltooi, ek het die geloof behou en verder is daar vir my 'n kroon van geregtigheid weggelê wat die Here, die regverdige regter, my sal gee. Ek beveel daardie geloof ten sterkste aan. If you're under decisions tonight and you have not yet decided what As jy voorbesluit is vanaand en jy het nog nie besluit of jy Methodist, Baptist, Pinkster of Presbyteriaan wil wees nie, laat ek die ou tydse godsdiens aan jou bekendstel, want dit is goed. you can rest your soul's assurance. Jy kan jou siel se versekering rus dat hy jou sal deurneem. Eliezer, when he had the assurance that Eliezer, toe hy die versekering gehad het dat die engel voor hom uitgegaan het, tried to go, toe kon hy besluit om te gaan, want hy het iets gehad om hom te ondersteun. I think that ought to be the assurance. Ek dink dit behoort die versekering te wees van elke man van God wat die evangelie verkondig, dat hy iets positiefs van God het wat sal ondersteun wat hy preek. Haven't got it, brethren. It's for you. As julle dit nie het nie, broers, dit is vir julle. God stuur steeds sy manne met 'n engel voor hom uit, wanneer hy gaan om die boodskap na die kerk toe te neem. Not only that, but when Eliezer Nie net dit nie, maar toe Eliezer weg is, die vader van Isak, wat die vader van Christus verteenwoordig het, he loaded a whole train of camels with good gifts for the bride. het hy die hele string kamele gelaai met goeie gawes vir die bruid. O, ek voel nou godsdienste. I love Jesus. O, hoe lief het ek Jesus. He loaded the camels full of good Hy het die kamele vol goeie gawes gelaai om vir die bruid te gee, en hy het haar nooit vertel dat hulle vir nog 'n geslag op 'n ander dag was nie, maar hulle was vir die bruid. and ever true servant of God that sent out En elke ware diensknegt van God wat uitgestuur is, het 'n hele boek vol goddelike beloftes wat hy aan die bruid kan aanbied. I'm so glad of Ek is so bly daaroor. He's got gifts in there for her. Hy het gawes daarin vra, en hy sal nie enige van hulle terughou nie. Hy sal elkeen van hulle vrylik gee. A true servant. A model. 'n Ware diensknegt, A servant 'n that model God can diensknegt, trust in. 'n diensknegt waarop God kan Try to vertrou. hide back from her. Hy sal dit nie vir haar probeer wegsteek nie, Oncoming want hy weet dat sy die aankomende koningin is. Oh, there is no good thing withheld from them. O, daar word niks goeds weerhou van hulle wat opreg voor hom sal wandel nie. Wat julle ook al begeer, wanneer julle bid, glo dat julle hulle ontvang, en julle sal hulle kry. If ye abide in me and my words in you, ask what you will, and it shall be given unto you. As julle in my bly en my woorde in julle vra wat julle wil, en dit sal vir julle gegee word. Die boek is vol daarvan, en elke belofte in die boek is joune. Jy, die bruid, He came to the well in the evening time. hy het by die put gekom in die aandtyd. Nou, dit het tyd geword dat toe Eliezer nog 'n besluit moes neem. Hy moes 'n besluit neem of hy sy eie opinie oor die vrou sou vertrou, of sou hy God se opinie oor die vrou vertrou. O, hoe ware diensknegte dit so verwar. Hulle sal rondkyk na een of ander groot mooi kerke gegrimeerde Isabel en sê, dis waartoe die Here my roep. Because your intellectuals have said Dr. So-and-so preaches that. Let God Want hulle intellektueel het gesê, dokter so en so preek daar.
Laat God met jou praat. Neem God se besluit van wie sy sal wees, met wie hy gemeenskap sal hou. Gee nie om op watter vlak dit is nie, kom in elk geval. Laat God spreek. En dit was in die aandtyd toe hy by die put naby die stad gekom het. En dit was omtrent daardie tyd wat Rebekka 'n besluit moes neem. Glo die engel van die Here het hom daarna toe geklop met omtrent 'n halfuur. Want hy sal sy engele voor jou uitstuur. Hulle baan die weg. En dit moes die engel van God gewees het wat met Rebekka se hart gepraat het, gesê het, gaan haal die water. En Rebekka het teen die aandtyd by die water van die lewe gekom. Begryp julle die prentjie? Dis die kerk in die laaste dae, die aandtyd. Die aandligte is hier. Dis die tyd waar die engel van die Here in die bonatuurlike homself openbaar aan Rebekka, die bruid van Isak. En op een of ander manier het sy beweeg om na die waters van die lewe toe te gaan. Amen. O, my hart loop oor van vreugde. Ek kan skaars spreek as ek daaraan dink. Die aandtyd het gekom. Die engel van die Here is in die boodskap. Gaan uit en maak Rebekka die hof om na die waters van die lewe te kom. Beweging van die bonatuurlike. Eliezer het begin bid, o Here God, laat iets bonatuurliks gebeur. O Goeieste, U het die engel voor my uitgestuur, laat hom nou iets doen. Ek weet, hy het voor my uitgegaan. Laat die jong vrou wat kom en vir my water uit die kruik gee. En ook my kamele sal water gee sonder om te vra. Laat dit die een wees. En hy het niks meer as dit gesê nie, totdat Rebekka gekom het. God is reg in die kol. Net sodra jou hart begin honger en dors na God, sal een of ander Heilige Gees herlewing iewers uitbreek. Iets sal plaasvind. 'n Buurman sal genees word en jou daarvan kom vertel. Iets sal plaasvind om jou te laat sien dat die engel van die Here beweeg. So, waarom het Rebekka daardie skielike skuif gemaak? Waarom het sy so vinnig na die waters van die lewe toe gegaan? Waarom kon die engel met haar praat? Omdat sy 'n bloedverwant van Isak was. En dis met wie die engel vanaand kan praat, is die bloedverwant. Deur die bloed word ons gebore in die liggaam van Christus. Rebekka was Isak se eie niggie van beide vaders, wat hulle bloedverwant gemaak het. En die bruid van Jesus Christus is geheilig deur die bloed van Christus. En 'n oop voorwerp vir die Heilige Gees om mee te praat. Geen wonder sy sal na die waters van die lewe toe kom nie. Hy wat hoor, laat hom vrylik na die waters van die lewe toe kom. Bruid het gesê, kom. Hy wat dors het, laat hom kom. Geseënd is julle wanneer julle honger en dors na geregtigheid, want julle sal gevul word. Dis 'n belofte van die Vader. Sy het haar besluite vinnig geneem. Hoe 'n ware Christen dop in die diens vinnig. As hulle verordeneer is tot ewige lewe, sal hulle dit weet. Daar's iets in die boodskap wat hulle roer. Dis wat Rebekka geroer het, die boodskap het haar geroer. Engel het haar gelei. Ook kan julle nie die prentjie sien nie. Die engel van die Here wat haar gelei het, toe is sy geroer. Onmiddellik toe sy die kamele water gegee het, is die gawes op haar geplaas. Hy het die oorringe begin uithaal, wat beteken geloof kom deur gehoor sien. Die armbande aangesit, die werke van jou hande, en hy het haar gereed gemaak, sodra sy begin water, die waters van die lewe gegee het, getuig, ander vertel, die boodskap uitgekry het,
Hulle vertel wat met jou gebeur het. And then there was another great decision had to En be toe was daar nog 'n groot besluit wat geneem moes word. given. Toe nadat daar vir haar gegee is, Well, I toe het die ouers gesê, wel ek sou, laat ons haar omtrent 10 dae laat bly. let her hang around the revival to really feel what it's Laat haar rondhang by die herlewing om regtig te voel of sy besluit het om dit te doen of nie. Ek het nie veel vertroue in 'n persoon wat 'n besluit neem om selfs tot môre te wag nie. But the message had stirred Rebecca. Die boodskap het vir Rebekka geroer. Sy was tevrede dat die boodskap van God was. So the parents So die ouers het gesê, o laat haar 'n rukkie bly. around a while. Sy sal daaroor kom. Dis net 'n bietjie opgewondenheid. Sy was daar na daardie herlewing toe, julle weet. But oh, then the Maar toe het die ware diensknegt gesê, moet ons nie vermoei nie. Moet my nie verhinder nie. lot of the servants of God has been hindered by put off. Baie van die diensknegte van God word verhinder deur uitgestelde besluite. Hinder me, see Moet that my the nie Lord verhinder has nie, sien dat die Here my gestuur het, sien dat hy goed was vir my. Moet my nie hinder nie. Then they said, let her make her own decision. That's where you stand. Hulle gesê, laat haar eie besluit neem. Own decision. Dis waar jy staan vanaand. Neem jou eie besluit. Then they called Rebecca and said, will you go Toe with het this hulle man? Rebekka geroep en gesê, sal jy saam met hierdie man gaan of wil jy 'n rukkie hier bly om te sien of jy dit regtig wil doen? She said, I will go. Sy het gesê, ek sal gaan. Ready. Sy was gereed. Decision was quickly Haar made. besluit is vinnig geneem. She knows there's something been leading her. She knows something had happened to her. Sy het geweet dat iets haar gelei het. She knew Sy het geweet iets het that met it was haar God. gebeur. She was En sy het satisfied. geweet dat dit God was. En sy Wanted was to go tevrede. quickly. Sy wou vinnig gaan. So she put on her garment. So sy het haar klere aangetrek en sy het al die gawes gekry wat vir haar gestuur is deur die Vader om die Seun te ontmoet. Oh, God, if the church could only make that decision right quick. O God, as die kerk net daardie besluit vinnig kon neem. Al haar gawes aangetrek en sy het op die kameel geklim en vertrek. And it was in the evening time. En dit was teen die aandtyd toe Isak van die tent af weggedwaal het in die veld om te mediteer. En toe hy die kamele sien kom het, Rebecca looked at him and it was love at the first sight. het Rebekka na hom gekyk en dit was liefde met die eerste oogopslag. Sy moes dit glo voor sy gegaan het. Geloof kom deur die gehoor. Het nie geweet hoe die man lyk nie en dit het geen verskil gemaak nie. Dit was God wat die besluite geneem het. Ek gee nie om of hy groot of klein is, watter kleur hy is nie, dit maak vir my geen verskil nie. Hy is my Here. Ek sal hom lief hê wanneer ek hom sien, want hy is God se gawe aan my en aan jou. Sy het van die kameel afgeklim en sy het die sluier van haar gesig afgehaal en soos haar pragtige oë die oë van Isak gevang het hy in haar arms ingegaan en haar na die moeder se plek geneem op die vader se plek en met haar getrou. Broer, luister, daar's geen tyd om te talm nie. Dis tyd om die besluit te neem. Watter soort effek het die boodskap op jou gemaak? Is jy gereed om te sê, ek sal gaan? Ek sal opstaan en na Jesus toe gaan. Hy sal my in sy arms omhels. In die arms van my dierbare verlosser. O, daar is 10,000 bekorings, sê die digter. Hy is op julle hande vanaand, net soos hy op Pilatus van ouds was. En dis later as wat julle dink. Watter besluit sal jy nou neem, wanneer jy sy engel sien beweeg, die boodskap sien kom? Jesus kom binnekort. Die engel van God is hier op die aarde wat voor die diensknegte uitgaan, tekens en wonders doen, net soos Jesus gesê het hy sou doen. En hy is nou hier. Make your decision and come to him while we bow our heads. Neem jou besluit en kom na hom toe, terwyl ons hoofde buig. How many in here now with their head bowed? Hoeveel hier binne nou met hulle hoofde gebuig en die groot Heilige Gees
die ware dienaar van God. is knocking at your heart and saying, oh, maybe I've depended a whole lot Klop on aan jou hart en sê, o, miskien het ek baie op my denominasie en my broer staat gemaak. But I want to go tonight to Jesus with all Maar ek wil that. vanaand na Jesus toe gaan met alles wat in my I've is. been just a little Ek was net 'n bietjie teen die bonatuurlike. Ek het gewonder oor engele. But, oh, the message now has just done Maar something o, to die my heart. boodskap het nou net iets aan my hart gedoen. Ek voel iets binne in my pomp wat vir my sê die boodskap is reg. I don't wait till tomorrow. I don't wait any longer. Ek wag nie tot môre nie, ek wag nie langer nie. Hierdie is my tyd van besluit. With your head bowed and eyes closed. Met julle hoofde gebuig en oë toe, hoeveel in hierdie groot gehoor sal julle hande opsteek en sê, ek maak my besluit of dit moeilik is of dit maklik is. Whether it means to be called Of dit holy beteken om 'n holy roller genoem te word, of dit beteken om fanaties op godsdienstige kranksinnig genoem te word. Ek sal vanaand my besluit neem om die Here Jesus te ontmoet. I believe. Ek glo die boodskap. Ek wil aanhou word in die gebed. Raise up your hand. God bless your gallant soul. About 24, I guess, in this building with their hands up. Ek jou hand op, God seën julle dapper siele. Omtrent 2 dosyn reken ek in hierdie gebou met hulle hande op. Oh, Lord. O Here, And you know them. U sien hulle en U ken hulle. Let the Holy Spirit now Laat die Heilige Gees nou daardie Rebekka na die waters van die lewe toe bring, refresh. waar die koel verkwikking kom. The presence of God shall bathe their part. Die teenwoordigheid van God hulle harte sal baai, siele baai, en vir hulle nuwe lewe en nuwe hoop bring. Let the angel of God who has been sent Laat die before engel the van God wat voor die boodskap uitgestuur is, praat met die bloedverwant wat gekoop is deur die kosbare Christus. all these hands that's in the air, Lord, may they sweetly and humbly receive thee just now. Al hierdie hande wat in die lug is, Here, mag hulle U liefdevol en nederig ontvang net nou, Power of God that en op die kameel getel word, die krag van God wat hulle sal dra in die teenwoordigheid van die Meester. may every good gift that's promised be Mag elke goeie gawe wat beloof is op hulle geplaas word. Mag die gawe van liefde, vreugde, vrede, langmoedigheid, goedheid, nederigheid, sagmoedigheid, geduld, geloof be given unto them out of the aan hulle gegee word uit die groot skatkamer van God, wat alles vrylik beloof het aan hulle wat sou kom. They have their decision, Lord. They've raised Hulle het hulle besluit, Here, hulle het hulle hand opgesteek, hulle het hulle besluite geneem vanaand. En U kan praat met hulle wat bloed gewas is. U ken hulle, Here. Ons gee hulle aan U, dat by daardie dienstyd, wanneer die kerk Jesus in die lig ontmoet, and we believe that He's already left the Father. en ons glo dat hy alreeds die Vader sy huis verlaat het en op sy pad is aarde toe, He's in the sea. en hy in die veld van die groot ander kant daar is, buite in die veld besig om te mediteer, en die bruid maak haarself gereed. And soon she'll be on her way. The scripture says En binnekort sal sy op haar pad wees. Die skrif sê dat ons die Here in die lig sal ontmoet. Hy sal reeds weg en kom na sy bruid toe. Laat ons gereed wees, want hierdie mag die laaste oproep wees. Die aandtyd is hier. I commit them unto thy hands in thy keeping, Lord. Through Jesus Christ we ask it, and give to you the trophies of the message. Amen. Ek vertrou hulle toe in U hande en in U bewaring, Here. Deur Jesus Christus vra ons dit, en gee vir U die tekens van die boodskap. Amen. The emblem of suffering and sin, and I love that old cross where the dear stand there for world of lost sinners washed clean. So I carry rugged cross.
Bedoel julle dit? Steek julle hande op terwyl julle dit sing. O lief ek hom het. O net julle siele te laat baai in sy goedheid. Die engel van die Here is hier. Of anything else, and exchange it. Have you ever thought how great that is? Het jy al ooit gedink hoe groot dit is? Wat kan jy gee in ruil in hierdie dag van verwarring? Hierdie dag wanneer mense nie weet wat om te doen, watter kant toe om te gaan nie. Die Bybel het gesê hierdie dae sou kom en dat daar 'n hongersnood in die land sou wees. Nie vir brood en water nie, maar om die ware woord van God te hoor. En dat mense sou gaan van die ooste na die weste, van die noorde na die suide, op soek na die ware woord van God. En hier is ons bevoorreg vanaand om die boodskap van God te sien, die engel van God. Is daar geen gebedskaartjies uitgegee nie? Is enige gebedskaartjies in die diens? Nee, niemand het 'n gebedskaartjie nie. Maar die engel van die Here is hier. As God stuur hy stuur sy boodskap om dit te bevestig. Glo julle dit? Nou almal wat hier binne is wat my nie ken nie, of julle weet ek ken julle nie, en julle is siek en behoeftig, steek julle hand op. Almal wat weet ek weet niks wat jy nodig het nie, steek net jou hand op. As jy God nodig het, steek net jou hand op. Joodse broer, of ek glo as dit reg is, van oorkant in Michigan. Jy het oorspronklik van oorsee gekom in Siberië, iewers, Slowakye. Ek ken hom. Dis omtrent al wat ek sien wat ek ken. Maar as God steeds God is, as God sy boodskapper nog saam met 'n engel stuur, sal die engel getuig dat dit die waarheid is. Laat dit vanaand bekend wees dat God steeds God is. En ek praat nie van myself nie, maar ek praat van hom. En as jy die bruid is, die Rebekka,
Die Bybel het gesê dat hy die hoëpriester is wat aangeraak kan word deur die gevoel van ons swakhede. En toe hy aangeraak is in die dae van sy vlees, kon hy omdraai en die vrou vertel wat haar probleme was. Hy is dieselfde gister, vandag en tot in ewigheid. Die Bybel het goeie gawes wat die Vader vir sy kinders stuur. Nou julle, moenie die boodskapper oplet nie, maar glo die boodskap en God sal sy beloftes vir julle aflaai vanaand. Want hulle is net so goed vir julle wat julle hand opgesteek het vir verlossing. Hulle is net so goed vir julle wat julle hand opgesteek het vir siekte. Net dieselfde God, selfde gawes wat hy altyd gehad het, werk op dieselfde manier. Nou bid, glo. Laat die Here God die besluit neem. Vestig dan jou geloof op God se ewige woord. Neem jou besluit vanaand om hom te dien. Mag die Here God ten minste 3 mense in die gebou wys. Wat 3 is 'n bevestiging, is dit genoeg? That he sent his angel, and I am not speaking these things to myself. It's him. Dat hy sy engel gestuur het. En ek sê nie hierdie dinge van myself nie, dis hy. En hierdie dag wanneer jy besluiteloos is, mag jy vir hom besluit. Hier, daar's 'n vroutjie wat hier oor kan sit met haar sakdoek. Sy het dit nooit uit haar hand gehaal nie en haar hand opgehou. Is ek 'n vreemdeling vir jou jong dame wat daar sit en bid? Glo jy dat God vir my kan sê wat jou probleem is? Jy staan voor 'n operasie. Dis reg, is dit nie? As dit reg is, steek jou hand op. Ek ken jou nie. As dit reg is, steek op jou of beweeg jou hand soos hierdie. Maar dis die waarheid, is dit nie? What do you think? Have you made your decision? All right, stay with it then. Wat dink jy? Het jy jou besluit geneem? Goed, bly dan daarby. There's an elderly lady sitting right here with a red-looking dress on with her hands like this. Hier is 'n bejaarde dame wat net hier sit met 'n rooi rok aan, met haar hande soos hierdie. Jy bid en jy bid vir God om jou te genees. Ek ken jou nie, God ken jou wel. Die Here vir my sal sê waarvoor jy bid, sal jy dit aanvaar en glo dat sy engel na jou toe gekom het om jou te seën. Want bo jou staan daardie lig. Het arthritis en senuweeagtigheid. Dis reg, steek op jou hand goed. Het jy jou besluit geneem? All right, go home and forget about ever being sick then. Jesus Christ will make you well. Goed, gaan huis toe en vergeet dan om ooit siek te wees. Jesus Christus sal jou gesond maak. I see a little lady sitting back here. Ek sien 'n dametjie hier agter sit. Hande op soos hierdie. She's praying. Sy bid, sy druk. I don't know her. Ek ken haar nie. Gray. But she's got heart trouble that she's praying for. That's right. Sy word grys, maar sy het hartprobleme waarvoor sy bid. Dis reg. Dis haar suster wat langs haar sit. En sy bid vir senuweeprobleme. That's right. Dis reg, is dit nie, dame? I don't know you. God does. Ek ken jou nie, God wel. You're not from this. Jy is nie van hierdie stad nie, nie een van julle nie. You're from Illinois. Julle is egter van Illinois, Danville. That's right. Dis reg, jou naam is mevrou P.O.G.I.E. Dis reg, gaan huis toe. Your answer. Jy sal jou antwoord kry. If you God gee julle albei julle. just Hê have net faith. geloof. Did that thrill you, lady? Sitting right here looking at me? I seen you. Het dit jou opgewonde gemaak, dame wat net hier sit en na my kyk? Ek het jou sien glimlag. I turned around. 'n Klein geruite rokkie aan The pink. Lord was standing here. Soos ek omgedraai het, het die engel van die Here daar gestaan. Jy ly aan probleme met die voete. You got a friend you're praying for too. Jy het 'n vriend vir wie jy ook bid, asma het. That's right. Dis reg, is dit nie? Raise your hand if that. Steek jou hand op as dit reg is. Amen. You believe? The angel of the Lord. Somebody else, raise your hand. I don't know, and you want God to help you. Glo jy die engel van die Here, iemand anders steek jou hand op wat ek nie ken nie. En jy wil hê God moet jou help. Dis oral, het dit. Dit was meer as 3, was dit nie? All right. That ought to convince it. God's here. Goed.
Dit behoort dit te God loves you oortuig. all. God is hier. God het julle almal lief. I can't help from saying this. There's a lady sitting here that's desperately in need. Ek kan nie help om dit te sê nie. Daar's 'n dame wat hier sit wat desperaat in nood is. Sy kyk na my. Ek kan nie. Daar staan die lig bo kan die vrou. Glo jy, hy sal jou help? Jy is ook nie van hier nie. You're from Iowa. Des Moines, Iowa. Jy is van Iowa, Believe that he'll heal Des Moines, Iowa. Glo jy dat hy jou sal genees? Jy het 'n sinusprobleem, dis reg. Jy het 'n gewoonte waarmee jy wil ophou. Sigarette rook. Will you give it up? Sal jy dit opgee? Steek jou hand op, sê ek sal dit opgee, Here. Goed, gaan huis toe. Jy rook nie meer nie en jou sinus is verby, want jou geloof het jou gesond gemaak. God seën jou. Glo. Do you believe with all your heart? O jy met jou hele hart. Die engel van die Here vergesel die boodskap altyd. Het julle besluit geneem dat hy God is? Sit dan julle hande oor kan op mekaar. You don't have to wait. Julle hoef nie te wag tot môre aand nie, laat dit vanaand wees. Toe die Heilige Gees met my gepraat het 'n paar minute gelede, het ek nie gewag tot môre aand nie. Vanaand is die aand vir genesing. Vanaand is die aand vir vergifnis. Lê julle hande oor kan op mekaar. Jesus in his message here from the power of God. Jesus in sy boodskap hier uit die krag van die woord van God. Het ek 'n boodskap vir julle hier. Gaan ek dit uit die tas haal. Vir hulle wat geglo het, sal hierdie tekens volg. It's for you, Rebecca. What does it say? If they lay Is vir jou, Rebecca, wat sê dit? As hulle hulle hande op die siekes lê, sal hulle gesond word. Glo jy dit, Rebecca? Wel, hier kom die gawe, ontvang dit, vang dit en sit dit in jou handsak. Here God in Jesus Christus naam, veroordeel uit elke duiwel en dryf alle siekte uit en maak elke persoon gesond deur Jesus Christus ons Here.